Ja nee, ons het ons veiling vandag. Ons het nie vreeslike verwagtinge nie. Die bek and closure het maar invloed, obviously, in Suid-Afrika. Daar so ek dink ons mense wat bang is om veilings by te woon. Wat ons op aanbieding het is 47 ramme en ja, mooi fynwol ramme. Ek dink die ramme is mooi voorberei en hulle lyk goed. So die protokolle was maar gewees, die staatsveearts met die skape inspekteer, 'n dag voor die tyd en hulle reik ons uit dan met verwyderingssertifikate. So almal is mooi skoon. Ons het drie sanitasiepunte, een by Visrivier self wat 'n groot bad is wat 'n mens deur en gespuit raak, dan doen PKB die tweede ene. Net voor die hek waar hulle ook saniteer en dan het ons 'n voetpad net voor ons by die huis inkom. Nou al 40 jaar by Willem Ramme. Ek het in 1986 begin en ek het nog nooit enige ander ramme gekoop as hierso nie. Ek koop elke jaar hierso. En ja, my verwagting is maar soos altyd, ek koop die absolute beste genetika hier by hom en ek, ja, hopelik kan ek vandag weer iets kry en my skeersel is gemiddeld so 16.4 mikron, wat regtig waar, ek het die mooiste wol en ek is al 'n paar keer op die top 10 gewees. So ja, ek dink dis lekker om 'n kliënt van Willem te wees. Na al hierdie jare, Fairwool het nog net vir my goed gewees.